Andrei, baie baie dankie vir jou boodskap. Man, ek wil ook vir jou sê, ek gaan sommer van hierdie geleentheid gebruik maak om nie net vir jou terug te antwoord nie, maar ook almal wat my ook nader, wat ook hoe kan ek sê, daai skrifte en daai optredes bevraagteken, gaan ek vandag die geleentheid gebruik met die wysheid wat God vir my gegee het om dit natuurlik aan julle te verduidelik. Baie baie belangrik. Ek wil vir jou sê, daar is nie vir my 'n skrifgedeelte in die Bybel wat het vir my baie, baie dieper beklemtoon wat God se, tussen die onderskeiding tussen God se perfekte wil, God se toelaatbare wil en natuurlik wanneer jy woestynwêreld toe te gaan. Hierdie is vir my een van die grootste voorbeelde wat ek na enige persoon toe kan bring om vir hulle te leer wat is die verskil tussen God se perfekte wil en natuurlik God se toelaatbaar wil. Baie, baie belangrik. Wat ek wel vir jou wil sê is dat, ja, ons lees in die woord van God 100% dat Balak vir Bileam mense toe gestuur het na Bileam toe om vir Bileam te kom haal, om natuurlik die volk Israel te vervloek. Baie, baie belangrik. Nou, ons almal weet dat die Israeliete was God se verbondsvolk. Baie, baie belangrik, daai volk het baie naby aan die Here, dit was die Here se volk. Die Here het baie seën, daar was 'n verbond oor daai volk uitgeroep. En baie, baie belangrik, as ons ook kyk na Bileam, waar hy in die prentjie inkom, is hy was nie fisiese Israeliet nie, hy was ook maar deel van die heidene nasies, maar ons lees ook baie kere in God se woord, dat vreemdelinge deel geword het van die Israeliete. Verstaan jy, as jy ook lees en byvoorbeeld Levitikus 9, 19 vers 33 en 34, was daar vreemdelinge wat saam met die Israeliete ook in die land bewoon het, en baie van hulle het ook die geloof van God aangeneem, die geloof van die Israeliete, die God aanbid en dien, en dit was natuurlik ook die geval met Bileam gewees. Nou, baie baie belangrik, ons moet dit kyk in 'n geestelike aspek ook, toe Balak natuurlik mense uitstuur, toe hy nou die volk wat hy gehoor, wat uit Egipte uitgekom het, toe hy hulle in menigte sien voor hom staan, het hy geskrik en hy het vir Balak het vir Bileam laat haal, mense uitgestuur wat vir hom sê hy moet kom, hy sit met moeilikheid daarso, hy weet die Israeliete is soos 'n swerm springkane, dis hoe baie hulle was, en wat hy vir Bileam laat kry het om natuurlik die volk Israel te vervloek. Nou, ons almal weet dat die Israeliete was God se verbondsvolk. Nou, outomaties het Balak die regte ding gedoen. Toe Balak die eerste klomp mense uitstuur na hom toe, verteenwoordigers van sy koningskap, kan ek maar sê, toe hulle by hom kom, het hy vir hulle gesê dat hy gaan eers bid daaroor, hy gaan die Here vra wat moet gebeur, en dan sal hy vir hulle terug sê wat hy van die Here af ontvang het. En God se perfekte wil, God se eerste opdrag, dit is God se perfekte wil, was sy opdrag aan Bileam was, jy gaan nie. Alright, dit was die opdrag, dit is God se perfekte wil, en God en Bileam het natuurlik opgestaan daai oggend vir hulle sê, weet jy wat, gaan terug na julle koning toe, ek gaan nie, ek het geen opdrag en toestemming om daar na julle toe te gaan nie, en die man het natuurlik hulle goed gepak, en hulle is terug na Balak toe. Nou, baie, baie belangrik, op die einde van die dag, toe Balak besluit, maar luister hierso, hy gaan leierskap stuur wat bietjie meer range het of hoër op het, meer gesag het, gaan hy daarna na Bileam toe stuur, weer met die versoek dat hy sal kom, en natuurlik het hy dit nou meer, hoe kan ek sê, hy het dit mooier gemaak vir hom, vertel hy, daar is bietjie meer om te kry en te verdien as hy net asseblief sal kom en natuurlik die Israeliete vervloek, vertel hy, dit was sy doel, dit was sy plan, wat hy die tweede keer groter gesag verteenwoordiger van sy koninkryk of van sy koningskap gestuur het om met Bileam te gesels, en weer eens het Bileam na die opdrag, die eerste opdrag van God was nee, jy doen dit nie. Nou, dit is, vandag kan ek vir jou sê, as ek Engels kan gebruik, dit is eintlik common sense in daai tydperk vir die heidenvolke om nie naby die Israeliete te gekom het nie, want die God, die skepper van hemel en aarde se seun in verbond was gemaak met die volk Israel. Verstaan jy? So dit was eintlik common sense dat hy moes in die eerste plek dit nooit gedoen het nie. Verstaan jy? Dit is waaroor dit gaan. Dat jy het nou maar net nie in Israel se pad gekom met die God van hemel en aarde wat die skepper was, wat sy verbond met hulle gemaak het en wat sy seën natuurlik oor die Israeliete was nie. Maar outomaties, toe Balak die mense stuur, het Bileam
weer gaan stil raak, hy het weer vir hulle gesê, weet jy wat, hy gaan bid daaroor, hy gaan weer hoor wat die Here sê, en hierdie keer het die Here vir hom gesê, gaan maar. Nou baie belangrik, dit is nou waar ons in beweeg in God se toelaatbare wil. Onthou dit baie belangrik. Dit die eerste opdrag was nee. Die tweede opdrag het die Here sê gaan. So outomaties skuif jy nou van God se perfekte wil skuif jy na die toelaatbare wil toe. Vertaal jy? Dis hoekom toe Biljam van daar af op sy donkie klim het hy 'n hele paar hinderlae of teenkanting ervaar en beleef, selfs van die donkie wat hy altyd opgery het, wat hy so geslaan het, en dan gaan lê die donkie onder hom, en hoe hy opstandig en frustreerd met die donkie geraak het, en hom geslaan en geskree het, en hoe die donkie op die einde van die dag teruggepraat het met hom. Nou, verstaan my punt baie mooi, dat ek kan myself net indink, wat deur Biljam sy gedagtes gegaan, dat die donkie op die einde van die dag vir hom sê, dat maar daar's 'n engel voor hom. Vertel jy, God het op die ouder van die dag Biljam se geestes oopgemaak en hy het die engel gesien met die swaard wat in die pad staan. Nou, daar sou ek byvoorbeeld, as ek in Biljam se skoene gestaan het, sou ek outomaties begin huiwerig geraak het op die pad wat ek stap, en was dit eintlik vir my rooi ligte wat vir my wys, maar luister, iets is nie reg nie. Want as dit 100% perfek van God se wil afkom, sal daai teenkanting nie daar is nie, want as God vir ons is, wie kan teen ons wees? God beweeg ons nou saam met jou. So daarso was die tekens klaar vir my in die muur, dat luister hierso, hy beweeg en dinge is nie reg nie. Verstaan jy, maar outomaties na die engel gesien met die swaard in die hand, het die Here nog steeds vir hom sê, gaan maar. Verstaan jy, want hy is nou mos nou in sy toelaatbare wil. Dis is hy wil nou, hy is soos 'n stout kind wat nie wil luister nie, maar kom nou daarso. En outomaties toe Biljam by Balak kom, maak nie saak of die Here gaan ons nie vir Biljam opdrag gee om sy eie volk, waaroor 'n verbond uitgeroep is, waaroor God se seën is, God gaan ons nie sy eie verbond, sy eie belofte, sy eie seën gaan vervloek nie. Verstaan jy, dit is alles, as ek weer die Engelse woord kan gebruik, common sense. Maar in elk geval, Biljam het toe in daai rigting beweeg, so hy het sy voet in die verkeerde rigting ingeslaan, en dit was God se toelaatbare wil, en toe hy nou outomaties daar kom, toe maak nie saak wat Balak op die tafel neersit nie, maak nie saak wat hy probeer vir Biljam oortuig nie. Op die einde van die dag het die Here geestelik oorgevat daar. Die krag van die Heilige Gees het totaal en al oorgevat. En die geestelike aspek, dit is waar jy die geestelike aspek, maak nie saak wat daai Balak, daai heidense koning, wat hy probeer verwag het van Biljam, hy kon net outomaties, Biljam het in plaas van die Israel vervloek, het hy Israel geseën, en outomaties nog allerhande profesie en uitsprake wat daarna gekom het, maar daardie gees van God totaal en al oorgeneem. Nou, dit is outomaties. Vir my is dit een van die grootste voorbeelde in die Bybel wat ons leer van God se perfekte wil en God se toelaatbare wil. Ons weet hoe dit op die einde van die dag het dit uitgeloop, dat hy vir Israel geseën het en in plaas van vervloek het wat Balak wil gehad het. Maar as jy verder aanlees, as jy gaan daarna Numeri 31 toe, Numeri 31, sal jy sien hoe die Here vir Moses opdrag gegee het om die Midianiete te gaan aanval en straf, verstaan jy? En Moses het vir die volk gesê, bewapen julle manne en gaan hou oorlog teen die Midianiete, en jy sal lees in Numeri 31 vers 8, Numeri 31 vers 8 het hulle van die vyf konings, die Midianitiese konings, het hulle doodgemaak, en die Israeliete het ook vir Biljam, seun van Beor, doodgemaak. Verstaan jy nou, outomaties was dit op die einde van die dag die resultaat van sy ongehoorsaamheid. Ja, God het dit toegelaat, dit was God se toelaatbare wil, dit was nie God se perfekte wil nie. Dit is eintlik die eindresultaat van sy ongehoorsaamheid. Onthou, by God is jy warm of koud. As jy lou is, gaan God jou uit sy mond uitspoeg. Alright, dit is wat die woord van God ons leer. So jy is of reg of verkeerd. Nou, as jy kyk na God se perfekte wil, as jy kyk na God se toelaatbare wil, en dan kyk jy na die woestynwêreld, daai drie. As Biljam die woestynwêreld gevolg het, het hy sy eie kop gevolg, hy het
van geen God, geen stem na geluister. Hy het net sy eie kop gevolg en hy het gegaan om Israeliete te vernietig of dood te maak of te vloek. Verstaan jy, dit wanneer jou eie kop volg, is wanneer God absoluut geen deel het van jou besluit. Geen God nie, nie Satan nie, nie die Here nie. Dit is net jy en jy alleen wat jou eie besluit te maak. En dis outomaties, dan beweeg jy in die woestynwêreld. Verstaan jy, dit is nie 'n maklike plek om te beweeg nie. Nou, in Bileam se geval het hy die toelaatbare wil. Verstaan jy, God het vir hom sê, jy gaan dit nie doen nie, en hy het aangehou nek, en hy het aangehou bid, en die Here het dit toegelaat. Verstaan jy, nou, baie, as jy kyk na die toelaatbare wil ek vir jou 3 voorbeelde gee, baie, baie belangrik. As jy byvoorbeeld vir jou seun sê, weet jy wat, jou seun wil vir mense gaan kuier, en daai mense, jy het in jou gees 'n ongemak oor daai mense, verstaan jy, hulle het byvoorbeeld, ander maniere hoe hulle kinders opvoed, maar weet jy wat, die ding wat jou in jou hart pla, is dat daai mense het 'n baie kwaai hond, 'n baie aggressiewe hond, en dit pla jou, want elke keer as jy hom nog sy vriend gaan haal het by daai huis, sy vriend by daai ouers huis, het jy gesien, maar luister, daai hond, daar's 'n probleem met daai hond, vertel jy, nou kom jou kind na jou toe, en hy sê vir jou Andrei, of hy sê vir jou pa, ek wil graag na daai maatjie toe gaan, ek wil daar gaan speel, en jy weet in jou hart, jy het 'n ongemak, en jy sê vir daai kind, nee, jy doen dit nie, jy gaan nie daar naartoe nie, ek het my redes, my antwoord is nee. Ok, en dan na ruk jy dan nek die kind, en hy gaan aan, en hy gaan aan, en hy gaan aan, en soos baie ouers, omdat ons kinders lief het, gee jy nou maar aan, en jy sê, ek gaan nou maar net, kom net uit my ore uit, en dan moet dan maar gebeur wat moet gebeur, jy wil nie hoor nie, jy wil nie luister nie, jy wil nie onder my gesag knie buig, jy wil nie luister nie, en dan gaan jou kind gaan na daai maatjie toe, en weet jy wat, op die einde van die dag word daai kind van jou miskien doodgebyt of flenter verskeer daar, en hy moet hospitaal toe jaag, omdat hy nie ore gehad het, omdat hy die eerste plek nie na jou geluister het, toe hy vir hom gesê het, ek wil nie hier moet daarna toe gaan nie, want jy het jou redes gehad, wat jy dit vir jouself gehou. Vertel, en dit is outomaties, as ek het so kan verduidelik, wat in daai geval ook gebeur het. Vertel, daar is 'n groot verskil tussen God se perfekte wil en God se toelaatbare wil. Ek wil nog 'n voorbeeld vir jou gee. As ek 'n uitnodiging kry Bloemfontein toe, ek moet daar na mense toe gaan in Bloemfontein byvoorbeeld, en God sê vir my, dis my perfekte wil gaan, vertel, as God vir my die opdrag sê, en hy sê vir my, hy het alles, dit is alles deel van God se plan, ek kan gaan, dis God se perfekte wil, kan ek in my kar hier klim, en alles sal in plek val, vertel, daar sal geld wees vir petrol, my tolhekke sal betaal word, as ek 'n kar moet huur, sal God my kar betaal, daar sal verblyf vir my wees, daar sal kos wees vir my, ek sal 'n warms ontvang kry, en as ek ontvangs kry, en as ek hier by die hekke uitry, sal ek klaar weet wat die Here van my verwag, wat ek daar moet gaan doen, wat moet ek sê, wat moet ek preek, of wat wil die Here hê moet daar gedoen word, verstaan jy, ek moet optree, wat ek kry my opdrag van die Here af, nou baie belangrik, as die Here vir my sê, nee, die tyd is hier reg, jy gaan nie Bloemfontein toe nie, en ek bly hamer, en ek bly hamer, en die Here sê, ek gaan maar, nou klim ek in my kar, en ek begin ry, verstaan jy, nou sit ek op die pad, met papwiele, of my motor van my kar gee, my engine van my kar gee in, of 'n dierhartoe voor my kar in, of ek kry baie slegte klip teen my windskerm, verstaan jy, daar kan allerhande teenkanting kry, omdat jy gaan in God se toelaatbare wil, verstaan jy wil God se vrug en seën hê oor jou bediening, oor jou werk, oor waar jy gaan, wat die Here jou opdrag gee, verstaan jy wat ek probeer vir jou sê, en dis hoekom, weet jy wat, as jy ook optree, jy mag God glad nie deel nie, is die kans baie goed, dat jy Bloemfontein toe gaan, en dit is heel moontlik 'n sataniese nes, of een of ander groot vorm van afgodsdienst, of okkultus, en daarso word jy geestelik verskriklik aangeval, maar Satan kan jou ook vleeslik aanval, wat hy, vertel, jy kan Bloemfontein toe gaan, dit was nooit God se toelaatbare wil nie, dit was nooit God se perfekte wil nie, en dan word jy op die pad miskien gehijack, of jy word doodgeskiet, of jou kar word gesteel, of jy word vermoor, of jou familie by die huis word vermoor, hoekom? Omdat jy ongehoorsaam is, vertel wat ek probeer aan jou verduidelik, as ons kyk na, 'n man soos Saul ook, daar is Saul, hy was die eerste koning van Israel gewees, en weet jy wat, sy hele koningskap is van hom afgeskeer, hoekom? Omdat hy ongehoorsaam is, vertel, hy het 'n opdrag van God gekry, hy het gaan doen wat God sê,
en hy het dit halfpad gedoen. Verstaan jy, hy het dit nie 100% gedoen soos God het wil gehad het nie, en deur daai ongehoorsaamheid het hy sy hele koningskap van hom al weggevat en afgeskeer. Verstaan jy wat ek probeer? Vir God is gehoorsaamheid belangriker as offers, en dis hoekom dit altyd belangrik is om op te tree as die Here natuurlik vir jou opdrag gee. Kom, ek gee vir jou nog 'n voorbeeld. As ek byvoorbeeld nou op my bediening op staan op vir Jesus 'n groot byeenkoms uitroep, ons kom soos om Angus Bach en ons gaan, weet jy wat, ek roep almal by mekaar, die Here het vir my gesê ons gaan by mekaar kom, en ek roep dit hier oor staan op vir Jesus uit, ons gaan almal by mekaar, almal word uitgenooi, ons het 'n groot byeenkoms, 'n oop byeenkoms in die daglig, en ons vertrou vir God dat die Here sal teenwoordig wees, en dat sy perfekte wil in alles sal geskied. Alright, nou bid ek. Verstaan jy, as ek daai opdrag nie van God af kry, as die Here nie uit sy eie deur visioene of deur 'n stem in my Bybelstudie vir my sê, Koert, okay, weet jy wat, ons gaan 'n byeenkoms reël, jy kan iewerte, kan jy hierdie woord, spreek dit uit, iemand gaan vir jou deure oopmaak, jy gaan op 'n plaas praat, of jy gaan in 'n kerk praat, of jy gaan by 'n skool praat, weet jy wat, roep het uit, ek gee vir jou die direkte opdrag, dit is my perfekte wil, dan kan ek maar dit op die staan op vir Jesus verkondig, ek kan dit in die hele wêreld op WhatsApp verkondig, en die Here gaan die deure oopbreek, om daai hele geleentheid by mekaar te bring, soos ons gesien het met hom Angus Bachen, met die Each Time byeenkoms in Bloemfontein, in 6 weke is iets bonatuurliks, 'n bonatuurlike wonderwerk verrig, hoe God mense by mekaar gebring het daar. Verstaan jy, perfekte, dit is God se perfekte wil, hy gee die opdrag. Verstaan jy, nou waar jou toelaatbare wil inkom, is wat ek nou eerste vir jou gesê het, wanneer ek self vir die Here bid, ek sê, Here, ek, weet jy, Here, ek het 'n behoefte, maar dis wat ek graag wil doen, kan ek dit doen? En die Here sê, oké, jy kan dit doen. Alright, nou gee die Here vir my toestemming. Alright, nou roep ek dit oral uit, en ek nooi almal, en op die einde van die dag kom daar net 20 of 30 mense, nou is ek half ongelukkig, en half vies vir myself, want, verstaan jy, en ek moet al die geld betaal, en alles, ek kry nie die regte ondersteuning nie, en ek het nie die regte finansiële bydraes en ondersteuning kry, nou is ek half vies en half kwaad vir myself, maar ook vir God, en natuurlik vir mense om my, en al wat die Here vir my gaan sê, dit was my toelaatbare wil, was nie my perfekte wil, en jy sien, Andrei, die Here het 'n perfekte pad uitgelê tot wanneer Jesus Christus weer kom, en net die Vader weet wanneer daai tyd aanbreek, die pad is klaar uitgelê, en jy het 'n keuse, of jy op God se perfekte weë gaan wandel, en of jy op sy toelaatbare wil gaan wandel, en of jy woestynwêreld toe gaan, daai keuse is totaal en al in jou hande, verstaan jy, so dis altyd lekker, om jou 100% jou opdrag van die Here af te kry, as die Here vir jou sê, kom sê Christen, ek sien hoeveel Christene, wat ooreiwerig raak, en wat oorgretig raak, dan gaan maak hulle byvoorbeeld somme een sop kombuis oop, vertaai, nou gee hulle vir 'n jaar, gee hulle vir die hele wêreld kos, en hulle haal klomp geld uit, en weet jy wat, vertaai, hulle doen daai besluit, hulle gee die hele wêreld kos, en na 'n jaar se tyd, nee, het hulle nou al die hele wêreld kos gegee, en hulle sit, hulle geld hardloop uit, en die mense word ook meer, hulle kry geen ondersteuning, daar is absoluut geen vrug en seën daaroor nie, en nou is daai persoon, totaal en al kwaad, hy is kwaad vir homself, hy is kwaad vir die mense wat veronderstel is om hom te ondersteun, maar hy is ook kwaad vir God, verstaan, sy bedoelings is goed, hy het oorgretig, hy het ooreiwerig geraak, maar al wat God vir hom gesê, ek het jou nooit die opdrag gegee, en dit is waar hordes, miljoene Christene die grootste fout maak, hulle maak daai tipe foute, en dis hoe baie van hulle in hulle geloof val, dis hoe baie van hulle teleurstelling ervaar en beleef in hulle geloof, omdat hulle, ek sê nie hulle is nie lief vir die Here nie, ek sê nie hulle het nie die Heilige Gees ontvang, ek sê nie dit nie, wys vir my een Christen wat die graaf wil hemel toe gaan nie, maar die probleem is, hulle raak ooreiwerig, hulle raak oorgretig, en hulle gaan sê dinge in die naam van Jesus, hulle gaan tree op en doen dinge in die naam van die Here, en God het nooit die opdrag gegee nie, en dan sal daar nie vrug en seën wees nie, en dit is wat ek vandag vir jou wil sê, weet jy wat, my kinder wil hulle altyd doodlag vir my, maar weet jy wat sê ek, ek sit liever te hier binne my grot, hier by die huis, ek lag altyd, hulle lag vir my, en ek sê, ek sit eerder hier binne die grot, hier by my huis, en ek doen absoluut niks, as wat ek dinge gaan sê en doen, en hier buiten probeer self God speel, en die Here het my nooit opdrag gegee nie,
Verstaan jy wat ek probeer vir jou sê? Jy wil jou opdrag, as jy in jouself gesterf het, die Here sê dan, as jy jouself nie kan verloor, kan jy Jesus Christus nie volg nie. En as enigiets in hierdie lewe vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Nou as jy in jouself gesterf het, Johannes die Doper sê, jy moet minder word, God moet meer word deur jou, dan is jy God se instrument, nie God jou instrument nie. So waar kry jy opdragte? Jy kry jou opdragte van God af, nie God sy opdragte van jou af nie. Verstaan jy wat ek probeer sê? En dis hoekom God ken my hart, hy ken my gehoorsaamheid, hy ken my insette, hy ken die passie wat ek kom aanbid en dien en hoe lief ek hom is. Nou weet jy wat, ek gaan by my hekke van my huis uit, of ek gaan na byeenkomst toe, of ek gaan na huis toe, of ek gaan na kerk toe, of ek gaan by 'n byeenkomst, of ek gaan praat met mense, wanneer die Here die opdrag gee, wanneer dit God se perfekte wil is, want weet jy wat, al wat ek hoef te doen, is uit die boot uit klim, in geloof op die water stap, en as ek by daai mense kom, by daai kerk, of by daai byeenkomst, of by daai funksie, of waar ook al, dan sal die Here daai mense ontvanklik maak, hy sal mense oortuig, en die boodskap wat op my hart gelê het, sal tref, sal baie, baie hard tref, en dit is wat jy op die einde van die dag wil hê. Verstaan jy wat ek probeer vir jou sê, jy kan elke dag in die kerk slaap, jy kan dag en nag byeenkomste uitroep, en jy kan met radio's op jou bakkie rondry en die hele wêreld verkondig, jy kan maak wat jy wil, as God jou nie opdrag gegee het, jy gaan daar geen vrug en seën wees, en jy gaan jou tyd mors, jy gaan jou moontlik op die vullishoop opeindig, soos Job op die vullishoop opgeëindig, dis hoekom jy sal my nooit sien, ek maak nie, ek dit wat ek doen, het ek autoriteit en gesag om te doen, dis om die woord te bring op staan op Jesus, dit is my opdrag, dis waarvoor God my opgeroep, die woord van wysheid moet uitbeweeg, maar die Here nie vir my sê, Koert, maak 'n kerk oop, sal ek dit nie doen nie, as God nie vir my sê, roep 'n selgroep by mekaar, verstaan jy, sal ek dit nie doen nie, ek doen absoluut niks, as God my die opdrag gee nie, want weet jy wat, op die einde van die dag, God weet ek is passievol, ek is diensbaar en bruikbaar vir sy werk, maar ek tree net op as die Here die opdrag gee. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, hoor jy hierdie voice note? Jy sal hierdie voice note nie hoor as God my nie opdrag en toestemming gegee het nie. Jy sien elke brief wat ek skryf, elke voice note wat ek maak, elke video word deur die Gees van God gestaaf en bevestig voor dit by jou ore uitkom, voor dit op staan op vir Jesus uitkom. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, op die einde van die dag, skies tog, hierdie boek, hierdie verhaal, hierdie optredes van Biljam, leer vir ons, hoe lyk dit wanneer God in God se perfekte wil beweeg, en hoe lyk dit in God se toelaatbare wil, verstaan jy, onthou net, in die tyd voor Jesus Christus gekom het, was daar nie genade nie, daar was glad nie genade nie, verstaan jy, as jy voor die Jesus seks het, hulle jou doodgegooi met klippe, as jy in die naam van die Here gepraat en opgetreed het, hulle jou doodgegooi met klippe, God het nie gespeel nie, dis hoe hulle met daai tipe persone wat tot die dood toe gelei, dis hoe hulle dit daarteen opgetreed, maar vandag is daar genade, verstaan jy, as daar vandag mense is, 'n profeet, of 'n dominee, of 'n pastoor, of 'n priester, leraar, profeet, wat hy ook al is, as hy vandag kan sy hand opsteek en sê, weet jy wat, ek staan op die troonstoel van my kerk, en of ek het 'n selgroep, en weet jy wat, ek steek my hand op, weet jy wat, God het my nooit die opdrag gegee nie, ek het geen bewys dat God my opgeroep het nie, hy het nie vir my opdragte gegee nie, so weet jy wat, dan is jy absoluut niks anders as 'n valse profeet, die woord sê, as een blinde, ander blinde lei, wat gebeur, al twee val in die gat, in die sloot, verstaan jy, en dit is waar jy jou knie buig, as jy kom en sê, weet jy wat, Ek doen hierdie werk as dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, omdat ek lief is vir die Here, dit was my keuse en my besluit, maar weet jy wat, ek kan vandag my hand opsteek en sê, weet jy wat, die Here het my nooit opgeroep nie, hy het my nooit toestemming gegee, gesag, autoriteit, om in sy naam te preek en op te tree en mense te leer nie, verstaan jy, want weet jy wat, ek werk met soveel geestelike leiers wat blind is, hulle word blind en doof gemaak deur Satan, of hulle het geestelike kettings om daai mense se voete, en op die einde dag het God hulle nooit opgeroep hê, onthou net, ek sê nie, hulle is nie vir die Here nie, ek sê ook nie, hulle het nie die Heilige Gees ontvang, ek sê dit nie, nou weet jy wat, Satan kla hulle aan in die troonkamer, omdat hulle ongehoorsaam is, as jy enige iets doen in die naam van die Here, en God het jou nie opdrag gegee nie, is jy niks anders as 'n valse profeet, jou bedoelings kan hoe opreg en goed wees, op die einde van die dag gaan het in 'n doodloopstraat opeindig, daar gaan nie vrug en seën wees, en jy gaan op die einde van die dag,
Gaan jy pa staan as jy mense mislei het en verlei het en valse leerstellings of 'n halwe waarheid verkondig is? Gaan jy pa staan? Dit is wat die woord van God ons leer in Matteus 13 met die gelykenis van die saaier. So baie, baie belangrik dat jy moet weet en jy moet verstaan dat dit 'n absolute groot verantwoordelikheid is om in die naam van die Here te praat. En dit wat baie belangrik is, jy sal sien op die einde van die dag, daar is 'n skrif in God se woord waar daar staan dat vers 41, Matteus 13 vers 41 sê die woord dat die seun van die mens sal sy engele stuur. Dit is nou die dag wanneer Jesus Christus kom. En hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oond gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Verstaan jy wat ek probeer vir jou sê? Hier's te veel mense wat probeer God speel hier buite. Te veel mense wat hulle self op troonstoele wil sit en probeer meneer wees hier buite. Hoor nou wat ek vandag vir jou sê. Ek sit eerder hier in my grot, soos ek altyd vir die kinders sê, en ek doen absoluut niks. As wat ek iets in die naam van die Here praat en optree, God het my nooit opdrag gegee nie, want ek, weet jy wat, ek het 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir God, en ek gaan nie, hy is nie my chommie nie, ek gaan nie God se genade van Jesus se kruis dood 'n bespotting maak nie. Dit wat ek wil vir jou sê, as jy Deuteronomium 18 vers 20 gaan lees tot 22, sê die woord, leer die woord ons daar, dat as jy in die naam van die Here gepraat het en God het jou nie opdrag gegee nie, is dit niks anders as 'n sonde wat tot die dood toe lei nie. As 2 of 3 getuies het staaf en bevestig, het hulle jou dood gegooi met klippe. Dis hoe dit gewerk het daai tyd. Alright, kyk hoe baie mense, elke tweede persoon is deesdae apostel en 'n profeet en hulle staan voor die kerk en die een is 'n beter meneer as die ander. Maar kyk hoe lyk ons land. Ons mense is geestelik siek, ons land is geestelik siek. Jy sien nêrens die Heilige Gees nie. En dit is hoe dit lyk. Kyk al hierdie verskillende kerke hier buitekant. Weet jy hoekom? Mense luister na hulself, na ander, hulle luister nie na die Heilige Gees nie, my Boeta. En ek sê dit met soveel liefde en respek, omdat elke persoon vir God so belangrik. God het ons almal baie, baie lief. Maar as jy wil die leer klim, ou Boeta, is daar een manier, en dit is om op te tree wanneer God die opdrag gee. Jy moet na die stem van die Here kan luister. Vertaai, God stuur jou uit, hy gee vir jou opdragte, en as jy getrou en gehoorsaam is, sal hy natuurlik al jou gebede natuurlik weet hoe kan ek sê al jou gebede sal hy natuurlik hy sal jou gebede beantwoord, so ek wil vir jou vandag onthou die woord sê God voer die gebed van 'n sonde, God voer die gebed van 'n regverdige, verstaan jy, dit wat baie, jy kan enige iets doen hier buite solank jy jou opdrag van die Here afkry. Verstaan jy, ons moet eet, ons moet werk, ons het 'n gesin, ons het kinders, ons het vrouens, ons het mans. Verstaan jy, en die Here het vir ons ook lewe gegee, dis hoekom ons hier is. Maar as jy nie die pad wil stap, as jy nie op hierdie diepere vlakke wil beweeg, as jy 'n verskil wil maak, is daar een plek, een manier om dit te doen, en dit is in gehoorsaamheid. Jy wil in God se perfekte wil beweeg. En vertel jy, as jy vandag vir my sê, Koert, ek kan nie God se stem hoor nie, God het nie vir my opdrag gee nie, dan is die tyd nog nie reg nie. God se tyd is nooit te vroeg, nooit te laat nie, sy tyd is altyd perfek. Vir hom is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. En dit is wat belangrik is, om nooit die dam te spring nie. Vertel jy, nie jou eie kop te volg nie, jy moet wag vir God se perfekte wil, as sal hy altyd vrug en seën wees. So ja, Andrei, dit is maar hoe kan ek vir jou sê, dit wat op my hart gedruk word om natuurlik na die tafel toe te bring en vir jou en wie ook al vandag na hierdie voice note luister, om natuurlik vir hulle die regte leiding te kan gee, jy wil in God se perfekte wil beweeg. Weet jy, was 'n absolute voorreg as God jou stuur hospitaal toe na 'n kind wat kanker het en jy bid en jy doen 100% wat die Here gesê het, jy draai om, jy hoef eers hulle die hande op te lê nie, jy hoef om eers valse hoop te gee nie, jy doen wat die Here vir jou sê, jy draai om en jy loop. En weet jy wat, na 2-3 maande daar hoor jy die Here daai kind bonatuurlik genees. Weet jy hoe lekker is dit? Of die Here dryf demone uit, of ek bevryding doen van hier van Pretoria af na Amerika, Engeland, Nieu-Seeland, Australië. Dis die Gees van God wat mense aanraak, nie Koert Jordaan nie. En weet jy hoe klim jy daai leer? Deur gehoorsaamheid, deur getrouheid aan die Here om op te tree. Dit is nie 'n kuns om in die naam van die Here te praat en op te tree en te maak wat jy wil nie. Dit is 'n kuns om terug te staan, die Here se hand vas te hou, getrou en gehoorsaam jou Bybel te lees en te bid en te wag tot hy die opdrag gee. As hy die opdrag gee, al wat jy doen, jy klim in die boot uit, jy sit jou voete in geloof, jy is dienbaar en bruikbaar en jy gaan waar hy jou stuur en jy sê en jy doen wat die Here vir jou sê.
Jy gaan net daartoe, gee die boodskap, jy draai hom en jy kom terug. Jy hoef nie te vra vir geld nie, dit gaan nie oor roem nie, dit gaan nie oor jouself nie. Want as die Here jou stuur, is die geld klaar in plek. Hy sorg vir jou, hy kyk na jou, hy sorg, hy dan die opdragte gegee. En dit is wat belangrik is. Jy wil in God se perfekte wil beweeg, dan sal jy vrug dra en natuurlik sal jy oes wat jy gesaai het, definitief. Baie belangrik dat jy sal optree wanneer die Here die opdrag gee. Dis hoe ek ook optree. Verstaan jy, ek doen wat ek doen omdat die Here my opgeroep het in 2013. Verstaan jy, ek het vir die Here sê, Here, ek is nog sterk. Ek is 36 jaar oud toe ek tot bekering kom. Ek kan nog baie saad in die grond sit, maar ek kan ook hard werk. Ek kan my familie versorg en ek is bereid om met min geld, nee, hard te werk en my familie te voorsien en te versorg. En die Here vir my sê, Koert, jy is klaar gewerk, fisies soos ander mense hier buite kan. Jy gaan vir my werk. En weet jy wat, vir daai werk is daar 'n prys om te betaal. Jakkels het gate, voëls het nesse, maar die seun van die mens het nie eers 'n plek gehad om sy kop neer te lê nie. En daardie Here vir my kom leer dat jy glad nie afhanklik moet wees van hierdie wêreld nie. Ek hoef onder geen Christelike kerkinstansie knie te buig nie, of onderdanig te wees of gedomineer te word deur enige Christelike kerkinstansie, en ek beweeg natuurlik onder geen persoon se skare weer nie. En dis hoekom ek het my opdrag van die Here afgekry en ek sit in gehoor gehoorsaamheid, praat ek en doen ek en maak ek video's en gaan ek waar God my stuur in gehoorsaamheid. Dis belangrik. Dit wat ek vandag vir jou wil sê, en elkeen wat na hierdie voice note of hierdie video luister, kry jou opdrag van die Here af. Moet niks, absoluut niks doen as God jou nie opdrag gee nie. So dit gaan nie help, jy gaan uit jou eie uit 'n sop kombuis oopmaak. Dit gaan nie help, jy gaan uit jou eie uit 'n selgroep oopmaak of uit jou eie uit 'n kerk stig of jou eie kop volg, jou eie dwelm organisasie of rehab oopmaak. En verstaan my punt baie, baie mooi. Die grootste fout wat jy as Christen kind van God in die lewe kan doen, is om ooreiwerig te raak, oorgretig en dinge te gaan sê en doen in die naam van die Here wat God jou nie opdrag gegee het. Want al wat Satan gaan doen, hy stap in die troonkamer daarbo by die Here, en God is 'n regverdige God. Hy het nie wit broodjies nie, hy is nie aannemer van 'n persoon nie. Net omdat jy sê jy's 'n Christen, beteken nie hy gaan jou kant kies nie. As Satan in die troonkamer inkom, hy is die aanklaer en hy sê, weet jy wat, daar het Andrei die goed gesê en dit gedoen. Weet jy wat, Andrei te kerk oopgemaak, of Andrei is nou 'n selgroep, hy is nou die leier en hy maak net wat hy wil. Jy het hom nooit die gesag, die autoriteit gegee nie, of vertel jy het 'n sopkombuis, Andrei het 'n sopkombuis gaan oopmaak. Hy gee die hele wêreld kos en prys die Here en is alles in die naam van die Here. En weet jy wat? Jy het hom nooit opdrag gegee nie. Dan gaan daar nie vrug en seën wees nie. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Dis goed as ons as kerklike familie na mekaar kyk, maar dit is soos die kerk. Verstaan jy, die persoon wat voorstap, die persoon wat die geestelike leier van daai kerk is, sal weet of God hom opgeroep het ja of nee. Hy gaan voor die Here pa staan, wat Jakobus 3 vers 1 sê, die Here nie almal moet leermeester wil wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word. Selfde met die kollekte, die offergawes wat inkom, die tiendes. Dis God se geld. Jy kan nie met daai geld net maak wat jy wil nie. Jy in die kerkraad moet bid. Jy is die engine kamer van daai kerk, van daai gemeente. Jy moet bid en vir die Here vra, Here, ek het vandag R10,000 ingekry. Here, wat moet met hierdie geld gebeur? Die Here sal jou lei, hy sal jou versterk, hy sal jou deur sy Heilige Gees lei wat met daai geld, met daai fondse moet gedoen word. En dit is waar baie mense groot foute maak hier buitekant. Hulle volg hulle eie koppe en hulle doen goeders wat God die opdrag te gee nie, en daar's geen vrug en seën op die einde van die dag nie. Ek het dit op 'n harde manier in my lewe gaan leer, Andrei, veral in my eerste 2,5 jaar van bediening, en daar die Here my kom leer dat alles gaan oor een woord, en dis gehoorsaamheid. Jy moet na die stem van die Heilige Gees kan luister, en jy moet kan doen en die opdrag 100% uitvoer soos God vir jou gee. Maar ja, baie baie dankie, skiet, ek het so 'n bietjie uitgewy van die onderwerp af. Maar baie dankie, dit is 'n baie interessante woord, Bileam en Balak, wat vir Bileam kyk om die volk Israel te vervloek. Op die einde van die dag, dit wys jou man net geestelik en vleeslik is daar 'n diepere woord en betekenis aan hierdie fantastiese skrif en in leerstelling natuurlik. Vertel jy, ons leer almal daaruit, maar dankie vir die voorreg. Julle moet geseend wees en groete en liefde vir almal. Mag die Here se onbeperkte guns en genade oor julle lewenspoel, en dankie vir die voorreg. Voel altyd welkom om te vra as jy iets wil weet of iets nie verstaan nie. Ons is daar vir mekaar. Ons vat hande en ons gee al die lof en eer aan die Here. Dis my gebed dat die Here die saad wat in jou hart geplant is sal beskerm en sal kunsmis en water gooi, en daai lande sal inoes as die saad ryp is. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Amen.